In die eerste en tweede video's het ek julle gewys wat het ons gedoen in Mosselbaai. Maar in hierdie een wys ek julle wat was die groot verrassing vir Pieter se verjaardag. Maar eers die sloep. Die sloep is 'n lekker speelplek naby die ligtoring in Mosselbaai, waar die see se golwe die stroom eers na die een kant toe laat gaan en dan, soos wat die see terugtrek, weer terug na die ander kant. Beautiful uitsig. Oh yeah! Happy day!